Altyd 'n groot voorreg om u te groet in die naam van Jesus. Baie, baie welkom. Hartlik goeiemôre en kom ons luister wat het die Here vandag vir ons in stoor. Weet jy wat? Het jy al selfs na jou wedergeboorte as 'n Christen, as 'n kind van die Here, as een wat deur die Gees van God gelei word, het jy al op sosiale media dalk goede geplaas waar toe jy dit klaar geplaas en gestuur het, besef maar, dit is nie hoe 'n kind van God optree nie, of dit is nie 'n ding wat kind van God deel, of jy het dalk net by 'n gesprek ingekom en die gesprek was dalk duister en u het nog 'n situasie daarby aangelas. Weet jy, ek dink so aan die woord van Matteus 7 vers 17 vanoggend, wat sê dat elke goeie boom dra goeie vrugte en elke slegte boom slegte vrugte. Die 18de vers sê, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. En so kan 'n slegte boom nie goeie vrugte dra nie. En elke boom word aan sy vrugte geken. Weet jy wat? Ek en jy raak soms betrokke by dinge wat eintlik nie deur God gekies is vir ons om te volg nie. En ons kom dalk en ons beoordeel of veroordeel 'n persoon. Maar ons het deur dieselfde situasie gekom toe ons nog in die wêreld was. Die woord van die Here sê, hoekom gaan jy so 'n persoon oordeel of veroordeel, as jy dan deur ditselfde gekom? Dis die genade van God wat jou daar uitgekry het. Daarom wil ek vanoggend vir u sê, dis 'n antwoord vir iemand wat gebid het oor hierdie saak. Dat jy so sleg voel en jy het soveel berou in jou hart. Weet jy wat? Val op jou knieë voor die Here. Vra om vergifnis. En moenie weer sommer net voor jy nie oor 'n saak gebid het, net 'n comment laat, iets sleg sê, maar daar's 10 mense wat jou loop in die wêreld of in die lewe na kyk en dink, "Och, ek wens ek kan soos daai persoon wees." En nou plaas jy sulke goed en dan is jy die oorsaak dat daai persoon dalk sê, nee, daai is 'n Christen, maar kyk wat post hy of sy. Kom ons wees die lig. Hierdie man sak op sy knieë en hy kyk op na die lig, die lig wat nie geskep kan word nie, die lig wat nog altyd daar is, die lig wat die duisternis oorheers. Die duisternis kan nie die lig oorheers nie. Ek groet u, seëngroete, brood en water 5 minute woordbediening. Pastoor Gary, en ek sê weer vir jou, Jesus het jou so baie, baie lief. Amen.